Spreuke 4 vers 23 sê: "Bewaak jou hart meer as enige iets wat bewaak moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe." Jy sien, my vriend, net soos wat ons huise beveilig met diefwering en heininge en alarmstelsel, het ons nodig om ons harte te bewaak om ongewenste goed soos bitterheid en onvergewensgesindheid uit te hou. So, ek wil jou 'n storie vertel van hierdie man wat 'n huis gehad het en ek dink dit is die enigste manier hoe ons dit regtig kan doen, is as ons totaal en al oorgee aan Jesus Christus. Hierdie man het deur die dubbelverdieping huis en die nag is daar klop aan die deur en toe hy die deur oopmaak, toe staan Jesus daar en hy sê: "Here, kom in, ek kom woon op die boonste verdieping. Dis alles U sin." In die nag is daar weer 'n klop aan die deur en toe hy oopmaak, toe is die duiwel daar en die duiwel slaan hom plat en hy maak hom seer. Die volgende môre sê hy: "Here, dit was vir my nou so onregverdig. Ek het seer gekry laas nag en was 'n moeilike ordeal vir my." Die Here sê: "Maar jy het my die boonste verdieping gegee. Ek het nie toegang tot die onderste verdieping nie." Hy sê: "Here, U kan die onderste verdieping oopkry. Los net hierdie een vertrek vir my." In die nag is daar weer 'n klop aan die deur en toe hy die deur oopmaak, staan die duiwel weer daar. Maak hom weer seer, slaan hom plat. En die volgende dag toe is hy baie teleurgesteld en hy sê: "Here, hoe kan U toelaat dat dit met my gebeur?" En die Here sê: "Maar ek het nie toegang tot daai vertrek van jou nie. Jy het vir my die hele huis gegee, maar daai vertrek is joune." En hy sê: "Here, U kan die hele huis kry. Van nou af woon ek by U." Daardie nag is daar weer 'n klop aan die deur en bang wil hy gaan om die deur oop te maak. En net voor hy sy arm uitsteek, kom Jesus se arm by hom verby en Jesus maak die deur oop. En die duiwel sien die Here daar staan en hy sê: "Sorry meneer, verkeerde adres." Jy sien, my vriend, om onsself te beskerm, om ons harte te beskerm, het ons nodig om totaal en al oor te gee aan die Here. Abba Vader, wil U ons help, krag gee en die wysheid en die insig om alle areas van ons lewe, nie net sekere gedeeltes van ons lewe nie, oor te gee aan U in Jesus se naam. Amen.